my een bijzondere voorrecht om vanmorgen hier te wees. Eerste maal wat ek hier by julle in hierdie gemeente preek, en ek is eintlik opgewonde, want het is my lekker, die voorrecht wat ek gehad het hier my bediening, om op verskeie plekke te kom en daar wees, was vir my wonderlik. As die thema wat ons vanmorgen het, ek gaan nou vir Maria aan die woord stel, is waarom daarom. Nou, as julle kyk na die sketsie op die beeld, een vraagteken is krom uit die hoekel. En dit is nie lekker om een vraagteken te hê. Maar as jy sê daarom, dan word die hoekel reg. Dit is wat ons vanmorgen wil doen. Ons wil hierdie hoekel uit die wêreld uitneem. En ons wil net uitroepteken sê. En ons vertrou dat die Here vanmorgen dit in die lewe sal doen en gee. Baie dankie Marie dat jy hier is en dat jy gewillig het op Psalm 130 as een voorbereiding vir ons erediens te lees. Psalm 130. Uit donker dieptes roep ek die Here, roep ek aan. Hier waar aan leed gekluister, ek vrees om te vergaan. Sal u die oorgedraai na my, die wat uit nood en wanhoop die gunstgenote lei. Oor sonde wat my klewe, werp ek my voor u neer. Teen u, o God verhewe, kan ek my nie verweer. Maar Heer, van ons oortredings maak u geen optelsom. U God van groot vergewing, laat sondaars na u kom. Soos wagters na die ooste, die oog verlangend rig, so soek ek in gebede, o Heer, u aangesig. Wag Israel op verlossing, totdat die môre straal, en God na nag en leiding, sy seën op ons na daar. Die oorde is ook een gebed en hierdie psalm is ook deel van een gebed, een voorbereidingsgebed. En die oorde wat ons vanmorgen gebruik is Psalm 15 uit die Nuwe Lewende Vertaling wat ek so 'n bietjie hier en daar aangepas het. Toe kom ons buig ons hoofde. Here, wie mag dit waag die teenwoordigheid? Hy en sy wat onberispelik lewe en doen wat reg is, met 'n opregte hart die waarheid praat, wat nie sy of haar medemens belaster of hom of haar benadeel, of van hulle kwaad praat, wat die wat aanhou sondig verfoei, maar hulle eer wat die Here dien, en hulle beloftes gestand doen, selfs tot eie nadeel. So mens sal vir ewig, ewig staan. Amen. Mag die dag vir julle genade en vrede in oorvloed wees, deur ons kennis van God en van Jesus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Ek lees vanmorgen vir ons 'n gedeelte van 1 Johannes as wet oor dat ons kan luister, wat vra die Here van ons, hoe wil hy in ons lewe, en wat moet ons doen. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God, en elkeen wat lief het, is 'n kind van God, en ken. Wie nie lief het nie,
het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is Godse liefde voor ons openbaar. Sy enigste seun het hy na die wereld gestuur, zodat ons deur hom die lewe kan hê. Werkelijke liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee. Dan vers 16, en ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. Vers 20 tot 22, as iemand sê, ek het God lief en hy haat sy broer of sister, wat hy kan sien, hy is hy een leenaar. Want wie sy broer wat hy kan sien, nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien. En hierdie gebod het ons van hom gekry. Wie vir God lief het, moet ook sy broer en suster lief hê. Ek dink elkeen van ons skiet te kort. Ons het een gebrek aan liefde. En ons dade bewys baie keer dat hoe liefdeloos ons is. Leere vraag van ons vanmôre, wees gehoorsaam, voordat ons verder gaan met die lees van die woord van die Here en die uitleg, om ons buig ons hoofd in gebed. Almagtige God en Here, Hemelse Vader, wat een voorreg is dit dat ons vanmôre, te midde van allerhande moeilike omstandighede, voor U kan buig, en U kan aanroep, U kan loof en prys en dank vir soveel seëninge. Hoe alles vir ons U in hierdie lydenstyd dankie sê, dat U aan ons gedink het, dat U seun gestuur het, dat hy gelei het, gesterf het en opgestaan het, ter wille van ons. Ons loof U daarvoor. En dankie Jesus, dat U omgee vir elkeen. U het omgegee vir klein kindertjie. U daai dogtertjie wat sterf, gesterf het gesê, Talita Kumi, staan op. Het vir die vrou by die put, het U lewe gebring, in haar dors geles, en sy die ewige lewe ontvang. Het vir die Nikodemus in die nacht, het U een een-tot-een gesprek gehad, en sy probleme en sy vrae. Here, U is die almagtige God, wat U seun gestuur het om elkeen van ons belang te stel. Dankie Jesus, U ken elkeen van ons name. U ken ons behoeftes. U ken ons vrese, U ken ons vrae. Dankie dat U voorsien. En dat U sê omdat ons kosbaar is, die U om van ons. Dankie Jesus dat U gekom het en die Gees gegee het om ons gedurig te herinner aan U woorde, sodat ons beter kan verstaan
en ook zelf beter kan bid, want ons weet niet wat om te bid nie, maar die Geest bid hier ons. Dank je voor die woord in ons eie taal, en dat ons kan verstaan wat u voor ons wil sê. Zelfs die kindertjies kan verstaan wat u sê. En nou weet ons, Here, as ons stil bly, sal die klippe uitkom. En daarom vraag ons, Here, dat die woorde van ons mond en ons gedagtes vir u kosbaar sal wees, en dat u die saad van die woord sal saai. Ons bid het in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Ons het gesê, ons thema is waarom en daarom. En in hierdie tyd, vooral hierdie jaar wat voorbij is, denk ek het ons soveel waarom vraag. Ons vraag waarom hierdie pandemie, waarom die economie wat so ondergaan, waarom mense wat ingekluister is, mense wat hulle werk verloor het, waarom pensioene wat al hoe kleiner word en skuld al hoe meer. Ons kan sê waarom hartseer dat mense in die hospitaal lê en op sterwe lê vir amper 'n maand en ons kan nie hulle gaan sien nie. En hulle dierbares kan hulle nie gaan groet en 'n drukkie gee. So het ons hierdie afgelope week baie hartseer beleef. Professor Jan Durant, 'n vriend van my vir baie jare, ek het gelees hy hier in Wonderboom in die hoërskool gematrikuleer, en hy was in die laerskool hier, wêreldberoemd, wêreldbekend. Hy is 12de Maart in die hospitaal opgeneem met COVID, en die 12de Februarie en die 9de Maart is hy oorleef. Waarom, Here? Toe kan ons elkeen met een waarom vraag sit en na die Here toe gaan en vraag, het u vir ons antwoorde? As ons na die woord gaan, is daar vir ons antwoorde wat sê, waarom, Here? Ek wil sê dat ons saam vanmôre deur die woord blaai en kyk of ons nie antwoorde kry op ons waarom vraag nie. En ons begin by Johannes 11, Lazarus. Lazarus het baie siek geword, maar Jesus was nie daar. Sy suster stuur vir Jesus 'n boodskap en sê, Here, jou beste vriend is ernstig siek, met die hoop dat Jesus sal kom om Lazarus te kom help, vir hom te kom bid en dat hy van sy siekte genees kan word. En Lazarus sterf. Eers na 4 dae kom die Here by Lazarus uit. En dan lees ons hier in vers 4, Johannes 11. Toe Jesus hoor dat hoe in die vorige vers staan, Here, vir wie u lief is, is siek, het hy gesê, hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar op die openbaring van die mag van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. En so lees ons dat sy disippels ook vir hom vra, maar is het nie verskriklik dat jy na so toe wil gaan? Dink aan die mense wat jy wil vervolg, wat jy wil doodmaak. En dan sê Jesus vir hulle in vers 14, toe sê Jesus vir hulle reg, Lazarus is dood. En om julle ontwil, is ek bly dat ek nie daar was,
zodat jullie in mij kan geloven. Maar kom ons gaan naar hom toe. En so lees ons gaan hy naar hom toe en toe kom die eerste waarom vraag. Martha sê vir die Here, Here, waarom het u so lang weggebly? Hoekom het u nie gekom nie? Ons broer is dood. Daar lees ons in vers 21, sê sy, waarom Here, waarom het u getal? Here, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek, dat God u alles sal gee wat u vir hom vra. Is dit nie geloof? Nou weet ek, as u bid, sal daar wonderwerk kan gebeur. En kom Jesus en hy gebruik die geleentheid om vir Martha 'n boodskap te gee. Hy sê, ek weet, hy sal met die opstanding op die laaste dag uit die dood opstaan, sê Martha. Toe sê Jesus, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterf hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in ewigheid nooit sterf. Glo jy dit? Vraag van Martha. Hy sê, ja Here, ek geloof vas dat U die Christus is, die Seun van God, die een wat na die wêreld toe moes kom. Toe sê sy vir haar sussie, die meester was hier, het met ons gepraat, hy het gekom, hy het nie weggebly nie, hy het uiteindelik gekom, en dan lees ons, in vers 12, ook Maria de ware vraag. Here, waarom was u hier nie? Waarom het u nie gekom nie? My siek was, kon nie gekom het. Here, as u hier was, sou my broer nie gesterf nie. Die waarom vraag. Maar weet julle, op hulle waarom vraag, het Jesus en daarom antwoord gegee. Luister wat sê hy, en lees ons in vers 40, in vers 39, lees ons dat Martha sê, Here, hy ruik al, want is al die vierde dag, want hoe warm kan het word daar in Palestina, die van julle wat ooit bevoorreg was om daar te wees. Ons was op die berg van Sat, amper omgeval van die hitte. Dit ruik al, hy ruik al, Here. Maar luister, Here sê daarom antwoord. Hy sê, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die openbaring van die mag van God sien. Nou hy wat hy vir sy disciples gesê het, hy het vir hulle gesê, is die openbaring van God tot sy verheerliking. Jy sal dan die mag van God sien. En toe in vers 42 bid die Here Jesus, ek weet dat U my altyd verhoor, maar ek sê dit ter wille van die mense wat hier rondom ons staan, sodat hulle kan glo dat U my gestuur. Sien nie, wat sy daarom antwoord? Die lijk het al vier dae ruik. Jesus sê, dit is ter wille van julle, sodat daar mense sal tot geloof kom. En wat interessant was, as ons Johannes 11, eerste vers lees, lees ons dat daar baie van die Jode het gekom na Maria en Martha. En hulle was daar, en dan lees ons nou in vers 45, baie van die Jode wat na Maria toe gekom het, maar, en gesien het wat Jesus gedoen het, het tot geloof in hom gekom. Het tot geloof. Jesus het daarop antwoord, dis hoekom hy nie daar was, want hy wou sien
dat mense tot geloof kom en dat God verheerlik word. Dieselfde vind ons in hoofstuk 12 vers 28 tot 30, waar daar een stem uit die hemel kom en dan ons lees hier, toe daar een stem uit die hemel gekom, ek het my naam verheerlik, ek sal het weer verheerlik. Die mense wat daar gestaan het, het dit gehoor het en gesê, dat daar een donderslag was, ander het gesê, een engel het met hulle gepraat. En dan lees ons, hoe sê Jesus, hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Om julle ontwil. Sodat julle ook sal glo, en sodat julle ook God sal verheerlik. En dan denk ek aan Thomas, toe hy die aand, saam met die ander disciples in die aanddienst moes wees, is Thomas nie daar. Hy het seker met allerhande waarom vraag gesê, waarom sal ek gaan saam met die ander disciples? Jesus is dood, hy het nie die volk kom red nie, hy is nie die Messias nie, hy is weg. Waarom vraag, denk ek, van Thomas? En toe kom die ander disciples en hulle sê vir Thomas, die Heere was daar, ons het sy hande en sy gesien. Thomas sê, nee, boeties, julle weet nie, julle verstaan. As ek nie my vinger in haar wonde kan steek, en my hand in sy kan steek, waar die spies in was, sal ek nooit glo nie. Johannes 20, julle kan dit gaan lees. En toe, die volgende sondag aan, toe sy by die kerk. En toe kom die daarom antwoord. Toe hy Jesus sien, en die wonde vir my, vir ek Thomas, en toe sê hy net, my Here en my God. Toe glo Thomas, dat het ook om my ontwil was, dat Jesus aan die kruis gesterf. Thomas, die daarom antwoord, kry hy. Maar een ander geval wat ons kry, van waarom en daarom, is in Johannes 4. As ons na Johannes 4 toe gaan, dan lees ons daar van die Samaritaanse vrou. En dan lees ons hierdie woordjes. Daar word gesê dat Jesus moes deur Samaria. Die disippels het hom gewaarsku, hulle wou keer, maar hy moes deur Samaria. Daai woordjie in Grieks is een kort woordjie, drie lettertjies. Dei, wat beteken, dis onvermijdelijk. Ek kan nie anders nie. Dis onmoontlik dat ek nie dit doen nie. Ek moes deur Samaria gaan. Hoekom? Want daar by 'n put het 'n vrou gestaan wat die Here nodig gehad het. Die disippels het gaan kos koop, hy het met die vrou gepraat, en hierdie vrou het ontdek, hy is die Messias, en sy hart loop terug dorp toe, en sy gaan sê vir die mense, ek het die Messias ontmoet. Maar nou die daarom vraag, die waarom vraag, sy disciples sê, jy, hulle praat onder mekaar, vers 27, hulle sê, wat soek hy by hierdie vrou? Hy is 'n Jood en hy praat met 'n Samaritaan, dis ongewoon. Is hy nie dalk 'n slegte vrou nie, want sy is alleen? Is hy nie dalk 'n prostituut nie? Wat soek die Here, wat vra hy? Wat maak hy met haar? En vers 27, lees ons, net toe die disciples terugkom, was hulle verbaas, dat hy met 'n vrou praat. Hulle het miskien onder mekaar gepraat, maar daar staan, toch het niemand praat of vraag, wat wil jy hê, of vir hom, waarom praat u met haar?
Die waarom vraag van die disciples, hulle kan nie Jesus' optrede verklaar nie. En dan, hoe wonderlik kom die Here Jesus met sy daarom antwoord. In vers 39 tot 42 lees ons, toe sy by die Samaritane was en vir hulle vertel het van hierdie Jesus, kom hulle kom kyk, hulle kom na die put toe, is asof daai water hulle lok soos die wildtuinse dammetjies, die wilde diere lok. Baie van die Samaritane in daardie dorp het tot geloof gekom op grond van die woorde van die vrou wat getuig. Dit nie 'n wonderlike daad was. Samaritane wat deur 'n vrou se prediking, se getuienis, miskien was sy die eerste vrou wat die evangelie van verkondig het. Die eerste sendeling vrou, mens weet nooit, maar hy het vir my alles vertel wat ek gedoen het. Toe die Samaritane by hom kom, het hulle by hom daarop aangedring by hulle bly. Hy het 2 dae daar gebly, hy het 2 dae in die Samaritaanse huis. Hy het nog baie meer van hulle het toe tot geloof in hom gekom op grond van wat hy gesê het. En hulle het vir die vrou gesê, ons glo nie meer op grond van wat jy vertel het nie, want ons het self na hom geluister en ons weet dat hy waarlik die verlosser van die wêreld is. Is dit nie 'n wonderlike daarom antwoord op die disippels se waarom vraag? Hoekom praat jy met hierdie vrou? Wat soek jy by haar? Wat soek sy by u? Maar so kan ons voortgaan. En ons kan blaai na Handelinge, na Johannes 9. Johannes 9. Lees ons. Die disippels kom alweer met 'n waarom vraag. In vers 2 vra hulle vir die Here, Rabbi, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is? Sy eie of sy ouers? Die gangbare idee was dat jou sondes word gestraf deur siektes en belaadsheid en allerlei ander goed, en baie keer die ouers se sondes word op die kinders oorgedra en hulle word daardeur gestraf. Nou sê die disippels, Here, hierdie man, was dit sy skuld of sy ouers se skuld? En toe kom Jesus met die daarom antwoord in vers 3. Hy sê, dit is nie deur sy eie sonde nie, en ook nie deur sy ouers se nie, maar hy is blind, sodat die werke wat God doen, in hom gesien sal kom. Die siekte, ons weet nie altyd waarom siekte oor ons kom nie, maar baie keer as ons terugkyk, dan sien ons, Here, daar was 'n doel. U werke is openbaar. U is verheerlik. Mense om my het tot geloof gekom. En so kan ons verder lees in Johannes, en gaan nou nie verder daarop nie. Maar Jesus self het waarom vra. Hy het ook self gewonder, waarom moet dit gebeur en waarom moet dat gebeur? Hy het 2 kere waarom vra gevra. In Getsemane, Matteus 26 vers 39, lees ons dat Jesus sê, hy het 'n entjie verder gegaan en gekniel met sy gesig teen die grond en gebid, waarom Vader, ek kom na u toe Vader, waarom? My Vader, as dit moontlik is,
laat hierdie lijdensbeker by my verby gaan. Waarom moet ek so ly? Waarom moet ek hierdie beker drink? En dan gee hy self die daar antwoord. Moet nogtans nie doen, soos ek wil nie, maar soos u wil. Waarom vraag? Ach Heere, neem weg hierdie lyding, neem weg hierdie COVID, neem weg hierdie droogte, neem weg hierdie verwoesting, neem weg hierdie slechte mens in my lewe. Nie my wil nie, Heere, maar laat u wil geskied. Die tweede dag waarom vraag wat die Heere gevra het, is aan die kruis, Matteus 27 vers 46. Het Jesus aan die kruis gesê, in 3 uur het Jesus hard uitgeroep, Eli, Eli, lema, sabachthani. Dit is as het vertaal word, my God, waarom het u my verlaat? Waarom? Ons het die antwoord, terwille van my, om ons ontwil, zodat ons tot geloof sal kom, zodat ons die Vader sal verheerlik, soos wat die nagmaalsformulier, die ou nagmaalsformulier gesê het, hy is verlaat aan die kruis, zodat ons deur God aangeneem en nooit meer deur hom verlaat sal. Daar is die daarom antwoord op Jesus te waarom vraag. Maar ek is op wat einde doen. In die oudste mee, kry ons baie waarom vraag en baie daarom antwoord. Maar een van die meest uitstaande, ons kan denk aan Daniel, ons kan denk aan Elia wat onder een bos lê en huil en wil sterven. Hoekom, waarom moet ek nog leef, Heere? Vir wat leef ek? En so kan ons voortgaan, talle psalms, klaagliedere. Maar denk nie, ek wil net Josef so bietjie vir die vertel van Josef se waarom vraag. Josef, die lievelingskind, hy kon gevra, waarom is my boeties so lelik met my? Want pa bederf Josef. Hy kon gevra toe hy daar in die put lê, waarom vang hy die broers dit met my aan? Waarom gooi hulle my in die put en maak my klere vol bloed en maak my pa hartseer oor sy lieflikskind wat hulle sê dood is? Waarom een slaaf, Heere, in Egypte? Ach nee, Heere, die planne kan ek nie verstaan nie. Waarom? Ek werk so lekker vir Potifar. Waarom sy vrou wat my uitloop en sê ek wil hê by my? Waarom het sy een stuk van my mantel gegryp en dat het getuienis was om te sê, hy wil my aanrand? Waarom onskuldig my tronk, Heere? Waarom het my tronkmaats my vergeet? Kan ek vir ewig in hierdie tronk selle bly? Waarom, ach Heere, is daar een antwoord? En dan gaan ons na Genesis, het gauw by Genesis kom, dit is nog in my Bijbel, ja, kom by 45. Genesis 45 vers 5 tot 8 is Josef is daarom antwoord op al sy waarom. En hy gee hierdie daarom antwoord, vertel hy vir sy broers, hier in vers 5, die hy vir sy broers, maar julle moet nie nou sleg voel of bang wees, omdat julle my verkoop het nie. Want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red.
Dit is nou maar die tweede jaar van die hongersnood in die land. Daar lê nog 5 jaar voor waarin daar nie geproef of koes sal word nie. God het my oor julle uitgestuur. En as het weer om julle opgehaal. Om vir julle oorblijfsel daar die land te laat oorblijf. Om julle aan die lewe te hou en sodat baie van die dood sal ontkom. Dis nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Hy het my laat aanstel as Farao se raadgewer en bevelvoerder oor sy huis en as regeerder oor die hele Egipte. God het my gestuur. Al hierdie waarvrae wat Josef miskien nag oor wakker gelê het hy die antwoord gekry. God het gesê, Josef, daar, ek het jou daar geplan, want ek wou jou gebruik, en ek wou vir die Egiptenaars leer, dat ek is die almagtige God, die ewige Here. Soos in Daniel se tyd, Nebukadneser op die ou end moet erken het, daar is net een God. Daar, ek sluit af met Petrus se getuienis. Ek en Anita was bevoorreg om in Namibië vir 2 agtereen volgende jaar daar te gaan help in die gemeente Lutherans en Rospina is deel van die gemeente Lutherans. En daar het ek vir Petrus ontmoet. Hy was 'n boer langs die Oranje rivier, roekeloos, en hy het kanker gekry. Hy het die hospitaal daar het later 'n hospitaalbed in sy slaapkamer in sy huis gedra en om daar versorg. Hy was te swak om in die hospitaal te wees. En die dokters van Rospina het elke dag gekom en hom morfine-inspuitings gegee, want die pyn was ondraaglik. Sy vrou het vir my gesê hy is omtrent nooit wakker nie, hy is heel tyd onder verdowing, want hy het 'n ondraaglike pyn vanweë die kanker. Een Sondag oggend, jy moet voorkom as ek verhoor raak. Maar een Sondagoggend lei die foon en sy vrou sê, ek moet kom, lei die weet aan sy einde is. Ek het sommer daar met my fietshuis gesoek gedoen, op die fiets met my Bybel na Petrus huis. Ek kom daar en ek sê vir haar, sy na een dokter was toe, was daar. Sê vir haar, kom ons gaan sit daar in die kamer by Peet. Ek wil graag 'n gebees en ek wil 'n gebed doen vir julle. Ek het gelees en gebid. Die dokter het gestaan langs die bed en Peet se hand gehou. Toe ek amen sê, toe maak Peet sy oë. Toe sê sy, papie, die dominee is hier, hy kom lees en bid. Ek het toe daar in Psalm 23 met hom behandeling gesê, al gaan jy deur 'n dal van doodskade, weet die Here sal met jou, hy sal jou dra. Op die ou end het hy weer sy oë toegemaak, ek is weg. Die maandag kom, kom die dogter by my en sê, haar pa, hy is met jou. Maar sy bring vir my een van hierdie harde band, ons het dit as onder 'n bloemleesing genoem, harde band boekie, waarin jy allerhande goeie skryf. Die kinders, jy kry die groot folio neer, en die kinders, ek dink julle gebruik nog die klein harde band boekies. En sy bring hom vir my en sê, hier is 'n boekie van my pa. Hy het klomp teksversies en boodskappe en goeders in hierdie boekie geskryf terwyl hy geworstel het met sy kanker.
Hy sê, en hier is van die tekstverse wat hy neergeskryf het, wat vir hom beïndruk het. En hy sê, hier is twee verse wat hy geskryf het, want dit het vir my pa iets gesê. Jesaja 30 vers 20 en 21. En dan lees hy, het hy gesê, en hy het op homself toegepas, die Heere het jou honger en dors laat ly. Die kanker het hom uitgeteer. Maar, hy wou jou leer, en hy sal hom nou nie meer afsydig hou van jou nie. En jy sal self sien, dat hy die een is wat jou leer. Wanneer jy die regte koers verlaat, sal jy agter jou stem hoor sê, hier is die pad, loop. En toe ook 38 vers 5 en dan 17. Hoofstuk 38 het te doen met Hizkia. Hizkia se ernstige siekte, Jesaja het vir hom uit in die muur gedraai op sy siekbed en hy het gebid en die Here het Jesaja na hom toe gestuur en op die ou end vir hom gesê, jy gaan nog 15 jaar leef. Hoofstuk 38 vers 5, die eerste reeltjie, lees ons daar. Ek het jou gebed gehoor, ek het jou trane gesien, ek sal jou lewe met 15 jaar verleng. En dan vers 17, dit is vir my goed om soveel te ly. U het my lief, u het my gered, u het al my sondes vergewe. Is dit nie een wonderlike getuienis van iemand wat kanker gehad het en gesterf het aan kanker, maar sy leef het nuut geword, want hy het die Here ontdek op sy siekbed en hy het geleer wie die Here is en wat die Here kan doen vir 'n mens. Weet se waarom vra is met daarop antwoorde, is dit beantwoord. Want sy lewe, omdat hy kosbaar is, het die Here sy lewe gered. Mag die Here ook jou waarom vra antwoord met daarop antwoord uit sy woord. Amen. Kom ons sê nou ook ons geloof, want hierdie boodskap gaan oor geloof. Kom ons staan nou op en dan sê ons hardop wie ons in wie ons glo en wat ons glo. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Jy kan maar weer sê. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here,
ons glo dinge gebeur nie toevallig. Dis nie toevallig dat ek vanmôre hier is. U het dit daarom antwoord, miskien net vir een mens gegee vanmôre. U is die een wat reël, wat beskik, wat u planne uitvoer. Dankie Here dat ons u woord het, en dat u woord vir ons sulke tydige en wonderlike boodskappe gee, om ons geloof te versterk, om vir ons hoop te gee, om vir ons moed te gee. Here, dankie dat ons vanmôre net weer kan stil word, en ook bid vir soveel mense, wat worstel met allerhande probleme en bekommernisse en nood. Here, help ons wat het, om hulle wat in nood is, te ondersteun en by te staan en te dra. Dankie Here dat U ook vir ons lei om in hierdie land te wees, het ons hier geplaas. Ons kan ook vra waarom, maar U weet waarom. Dit is om die ontwil van die mense van hierdie land. Here, seën ons regering, seën ons mediese personeel wat onder moeilike omstandighede hulle werk doen. Seën ons land, gee ons weer voorspoed, Here. Ons kan dit net van U af bid. Al lyk dit vir ons so onmoontlik, by U is alle dinge moontlik. Wees verder met ons hierdie week. Gee vir ons wat ons nodig het. Here, as U nie met ons gaan nie, wil ons nie 'n tree verder. Ons bid al hierdie dinge in die naam van Jesus, ons Leidsman, ons Verlosser, ons Leermeester. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal vir jou goed wees en vir jou sorg. Die Here sal jou raak sien en jou liefde gee. Die Here sal vir jou goedgesind wees en vir jou voorspoed gee. Amen.